Hi, welkom by ons online platform. Dit is Germany Julian Olivier hier van NG Gemeente Groblersdal en ek wil jou regtig uit ons harte uit bedank dat jy gekies het om by ons in te skakel en ons bid regtig dat die Here hierdie platform sal gebruik, hierdie bediening gebruik om vir jou iets te beteken in jou geestelike lewenswandel saam met die Here. Dis ook ons hartsbegeerte om wel vir u te sê dat ons glo en daarvan oortuig is dat jy by jou plaaslike gemeente moet inskakel. Daar is 'n predikant wat deur die Here aangestel is om oor jou lewe toesig te hou en ons wil graag jou aanmoedig om daar 'n verskil te gaan maak en daar deel te vorm van daai geloofsgemeenskap. Maar mag hierdie erediens dan ook verrykend wees vir jou en mag dit addisioneel wees vir jou geestelike welstand en so ook jou kennis oor die Here. Kom ons bid saam. Vader, waar ons nou uit die skrif uit gaan lees, vra ons dat die Heilige Gees die skrif ons sal kom oopbreek en ons vra, Here, dat U ons harte ontvanklik sal maak vir dit wat vanmôre van U af kom. En mag U my gebruik as U instrument, Here, deur wie U spreek vanmôre. Ons vra, Here, dat U, al is dit 'n moeilike tema ook waar ons praat oor waar ons vandaan kom en waarheen ons ook op pad is en die tipe oë waarmee ons na mense moet kyk, vra ons vir U leiding, Here. Ons vra ook vir wysheid en ons vra dat U ons sal help om hierdie ongelooflike belangrike leerstelling oor erfsonde en oor ons groot roeping om te gaan getuig, dat U dit 'n realiteit sal maak in ons harte vanmôre. Want Here, dit is die hartloop van U kerk en die hartloop van U gemeente, ook hier in Groblersdal, dat ons die evangelie sal gaan versprei. So Here, mag U nou kom en kom spreek en ons as U dienaars luister. Amen. So, liewe gemeente, ons vra vanmôre die vraag, hardloop is dan ons tema en is ek 'n seisoenwerker, 'n lewe met 'n missie. Nou ek wil net vanoggend vir julle net vinnig sê, ek het nooit regtig geweet van seisoenwerkers of so aan voordat ek Vallei toe gekom het nie. En wat vir my interessant is, is ek het toe, wat ons die reeks beplan en so aan, het ek begin dink dat baie van ons kleer ons geloofslewe in dieselfde manier en dat daar sekere seisoene is binne ons verhouding met God waar ons naby die Here voel, binne nabyheid leef, en ons ook tye in ons samesyn saam met die Here waar ek soms voel ek dwaal weg, of ek beweeg weg, of ek is nie so naby aan die Here so wat ek graag wil wees nie, maar was seisoene wat ek betrokke is, en daar seisoene waar ek help, daar seisoene waar ek 'n verskil probeer maak in die gemeente, met bedieninge, of wat ook al, en dan is daar seisoene waar dit vir my voel, ek is nou moeg, en ek wil nie nou eintlik meer dit gee of dit doen wat ek voorheen het nie. En vanmôre gaan nie daaroor om vir jou te sê, jy mag dit nie doen nie, want ek dink almal van ons gaan wel deur 'n seisoen. So wat as die Ou Testament gaan lees, Prediker en Spreker, dan kry jy die gedagte dat soms gaan ons deur woestyntydperke in ons geloofslewe. En ek wil eintlik vanmôre vir jou kom help om te sê, dat wat ek hierby bedoel is, dat ons kan nie seisoenwerkers wees as dit kom by ons primêre roeping en doel as kerk, om die evangelie te gaan verkondig nie. Want daar kan nie seisoene in die kerk wees wat ons sê ons doen dit en ons neem dit ernstig op en dan is daar seisoene in die kerk wat ons sê wel om te gaan evangeliseer is nie regtig so hoog op ons prioriteitslys nie. En ek wil julle vanmôre aanmoedig om saam met my te lees na wat Jesus sê as hy praat oor die groot oes. So ek lees vir julle saam met die 83 vertaling wat sê Jesus het al die dorpe en klein plekkies besoek. En hy het die mense in hulle sinagoges geleer en die evangelie van die koninkryk verkondig en elke soort siekte en kwaal gesond gemaak. Toe hy die menigte sien, het hy hulle innig jammer gekry, want hulle was moeg en hulpeloos, soos skape wat nie 'n wagter het nie. En hy sê toe vir sy disippels, die oes is groot, maar die arbeiders is min. Bid dan dat die Here aan wie die oes behoort, om arbeiders uit te stuur vir sy oes. En ek wil net vanmôre vir jou 'n vraag vra, is wanneer ons evangeliseer en wanneer ons met mense wil gesels oor die Here Jesus Christus, dan weet baie gelowiges nie regtig waar met ons begin nie. En ek bieg teenoor julle dat vir 'n lang tyd in my eie lewe het ek nie geweet waar om te begin nie, want ons val met Jesus by die deur in. Ons begin dadelik om met mense te praat oor wie Jesus is en wat Jesus gedoen het ensovoorts ensovoorts. Maar die Herbergse Katekismus leer vir my en vir jou dat ons moet begin op 'n plek waar mense besef hulle het Jesus nodig. As jy nie begin op 'n plek waar jy mense leer hoekom hulle Jesus nodig het nie, dan gaan hulle nie oop wees om Jesus te ontvang nie. Hulle gaan nie reg oop wees om te luister wat jy oor Jesus te sê het nie, want die vraag heeltemal wat in hulle agterkop aanhardloop is, wat maak hierdie relevant in my lewe? Hoekom maak wat ek glo oor Jesus enigsins saak in my alledaagse lewe en in my eie doen en late en wat ek myself mee besig hou elke dag? En hier is 'n paar beginsels wat ek graag wil hê ons vanmôre moet hoor. Nou dan vraag vanmôre die vraag vir julle, waar moet ons begin? Waar begin die verhaal?
skepping. En in die skepping het die Here mens gemaakt voor een specifieke doel. En dat doel was om in verhouding met hom te leven, in een intieme verhouding. En dan gee hy vir hulle een opdracht. Met andere woorde, hy sluit een verbond met hulle waarin hy vir hulle sê, as ek wil graag saam met julle wandel, en ek wil graag saam met julle leef, en ek wil in die tuin saam met julle beweeg. En al wat julle moet doen, is julle moet hierdie een gebod gehoorsaam. Jy mag nie aan die boom van kennis oor goed en kwaad eet nie. Van enige ander boom mag jy eet, enig iets anders kan jy doen, maar dit mag jy nie doen nie. En dan beloof die Here saam met hierdie gehoorsaamheid, beloof hy voorspoed, en beloof hy seën, en beloof hy hulle gaan vermenigvuldig, en hulle gaan die wereld heers, oor die wereld heers. En dan gebeur die sondeval. En ek wil vanmorgen vir jou kom vra, wat het die Here vir hulle gewaarsku gaan gebeur, as hulle van die vrug eet? Ek verseker jou, jy gaan sterf. Nou ek wil vanmorgen vir julle kom vra, glo julle regtig, dat die mens dood is, dat ons vertrekpunt as kerk, as mensdom, is dood, of glo ons net, ons is gebroken. Hier is een baie belangrike onderscheid om te tref, en dis hoekom ek die vraag vanmorgen wil vraag, want baie mense in die kerk, en baie leiders in die kerk, en selfs in die Hebreëse samenleving, sal net kom en sê, daar is een bepaalde gebrokenheid in jou leven, ons allemaal maak foute, dit is oké, jy is op jou einde oké, jy moet net, reggemaak word. Jy kort net goeie advies. En dan kom baie mense na die predikant toe, of na eredienst toe en sê, dominee, ek wil graag goeie advies hê. Ek wil graag jy moet vir my moed inpraat. Ek wil graag kom en om my tank vol te maak, en dan kan ek weer aangaan vir die rest van die week. En dis waar ons wil begin. Maar as ons nie hierdie leerstelling van die Bybel reg verstaan nie, dan gaan jy nie die soetheid van die evangelie reg verstaan nie. So kom ek geef julle 'n paar voorbeelde. Eerstens, artikel 15, van die Nederlandse geloofsbelijdenis, ek het nie die hele artikel hier nie, ek wil net vir julle paar goed uitwys, wat ons vir julle kinders leer in belijdenisklas. Die artikel sê, ons glo dat die erfsonde, deur die ongehoorsaamheid van Adam, oor die hele menselike geslag uitgebreid. Nou ek raai vir julle in geel gehighlight, om te sê die hele menselike geslag. Nou hier is so belangrijk, want as ons vir mekaar vra, is Adam en Eva ons amalse vader en moeder, oervader en moeder, is daar baie mense in die kerk vandag wat sê, ek weet nie. Kan ons uit een ma en pa uit afstam, amal oor die wereld, deur die eeuwe, of is dit onmoontlik? Nou as jy nie antwoord op die vraag, en sê dit is nie so, en dit is nie moontlik nie, dan gooi jy hierdie artikel by die deur uit. Want dan is erfsonde toch nie op toepassing van my en jou. Want ons is nie deur Adam, ons is nie aan Adam verbind in enige manier. Nee? So die eerste ding wat ons vanmorgen moet besef, broer en sister, is dat die hele mensdom deur Adamse ongehoorsaamheid geraak is en beïnvloed is. En hoor wat sê die artikel? Dit is 'n verdorwenheid van die hele natuur van die mens en 'n oorgeërfde gebrek, waarmee selfs die kleinkindertjies in die moederskoot besmet is. Ek wil jou vanmorgen kom konfronteer, en weet eens, in my studeerkamer rol die Here my eerste rond, maar hier is een baie diep vraag wat jy vir jouself moet afvra. Is dit jou oortuiging? Is dit ons oortuiging dat die hele natuur van die mens verdorf is, besmet is, en dat dit een gebrek is waarmee selfs kleinkindertjies in die moederskoot besmet is, of sê ons baie keer vir onself, kindertjies is onskuldig. Hulle is onskuldig. Dit is so belangrijk dat ons hierdie reg verstaan. Ons allemaal word in sonde ontvang en gebore. Allemaal wat die wereld in beweeg, is skuldig voor die regsbank van die Here. Allemaal. Niemand is vrygespreek daarvan nie, niemand is uitgesonder nie. Die enigste mens wat ooit gelewe het, wat nie hier aan voldoen nie, is Jesus Christus. Christus is die enigste uitsondering. Hy is die enigste een wat nie met die die sonde besmet is nie, wat 'n heilige lewe gelewe het vir my en vir jou. En om die lewe vir my en vir jou tentoon te stel, wat ek en jy behoort te lewe, wat ek en jy behoort na te streef. Maar dit is ons vertrekpunt. En het is belangrijk dat ons dit reg verstaan, dat ons is nie net, maar net gebroken nie. Ons is gebroken omdat ons die sonde beïnvloed is. Ons is gebroken as die samenleving, omdat ons deur ons geestelike of vleeslike begeertes laat lei. En selfs die klein kindertjies in die moederskoot is deur die sonde besmet. Hoor verder. Dit is hierdie wortel wat in die mens allerhande sondes laat uitspreid. Dit is daarom so afskuwelik en gruwelik voor God, dat dit rede genoeg is om die menslike geslag te verdoem. Nou, interessant genoeg, ek weet nie of jy dit geweet het, toe jy belijdenis van geloof afgelê het nie, maar toe jy voor die kansel gestaan het,
En die dominee het vir jou gevra, aanvaar jy die leer van die Ou en die Nuwe Testament, soos vervat in ons artikels, en jy het gesê, ja dominee, is hierdie waarvoor jy ja sê? So hierdie is deel van die artikels wat jy onderskryf om te sê, dit is wat die woord van God vir ons leer oor waar ons vandaan kom en wie ek werkelijk is, dat die wortel van my gebrokenheid, die wortel van my ongehoorsaamheid, is die feit dat ek deur die sondeval beïnvloed is en dat ek van my geboorte af deur die sonde besmet is. Daarom is ons default, as mense het so stel, ons natuurlijke vertrekpunt is om sonde te doen. Ons hou daarvan, dit is vir ons lekker. As het nie was nie, broer en sister, dan sou ons toch nie heeltyd teruggegaan het na dit toe nie. So ons moet eerlik wees oor wie ons is en waar ons vandaan kom. En dat het vir God genoeg rede gegee het om die hele menselike geslag te verdoen. As jy verder gaan lees, bijvoorbeeld in Dordtse leerreëls, wanneer dit praat oor die uitverkiesing van die Here, dan staan daar, dat die Here het die volle reg om die hele menselike geslag wat hy verdoem het, daar te los. Dat die Here, wanneer hy genade teenoor ons uitstort en so aan, doen dit om sy eie wil en om sy eie genade, nie omdat ek en jy meer weet of omdat ek en jy spesiaal is in ons eie gereg of omdat ek en jy iets reg gedoen het nie, hy doen dit om Christus ontwil. Jy sit nie vanmôre hier en bely dat die Here jou verlosser en saligmaker is, omdat jy dit uit jou eie mag uit kon bewerk het nie. Jy doen dit bloot, omdat die Here die Heilige Gees vir jou geskenk het en die gawe van geloof vir jou geskenk het. Jy het niks gedoen om dit te verdien nie. Dit is wat ons moet besef, ons is so afhankelijk van God, wanneer het kom by ons saligheid, en wanneer het kom by ons rechtvaardigmaking, dat ons het soms nie eens besef nie, broer en sister. Ons besef nie hoe afhankelijk ons werkelijk is nie. God doen alles vir jou. Maar hy maak jou niet. Hy help jou om wedergebore te word. Maar jy kan jouself soveel laat wedergebore word, soos wat jy jouself laat gebore word die eerste keer. Jy het nie sê daar oor nie, God beïnvloed jou natuur, geef jou nie ween. En nou is die vraag, broer en sister, wat nou? So die hele menselike geslag is verdoem, ek vat julle net terug, hier is net ter inleiding. Genesis 3 vers 3, God het net gesê, ons mag nie eet van die vrugte van die boom in die middel van die tuin nie, en ons mag dit nie aanraak nie, want dan sterf ons. Ok, nou kom ons kyk wat sê die Nuwe Testament, Efesiërs 2 vers 1 en 2, julle was dood. As gevolg van julle oortredings en sondes, wat voorheen julle leefwyse gekenmerk het. Julle gaan nie goue draad sien. So God se waarskuwing in die begin was, broer en sister, as Adam en Eva hierdie gebod gaan ongehoorsaam, is die gevolg dat die hele menselike geslag gaan sterf. Hulle gaan doodgaan. Hulle gaan nie gebroken wees nie. Hulle gaan nie net foute maak nie. Hulle gaan sterf. Julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes, wat voorheen julle leefwyse gekenmerk het. Romeine 6, 23, die loon van die sonde, wat die sonde gee, is die? Herder? Die dood, dankie. Kolossense 2 vers 13, jylle was? Dood, deurdat jylle gesondig het, en deurdat jylle sondige natuur nog nie weggeneem was nie. So hoor jylle die Bybelse getuienis, teenoor wie ek en jy is, en dit is wat ons na die wêreld toe moet vat van die staanspoor af, is nie om vir die wêreld te gaan sê, luister jy is gebroken en daar is trauma in jou leven, want alle goed is waar, broer en sister, maar die realiteit is, die wortel daarachter is hier die realiteit, dat ons is dood as gevolg van ons oortredinge. Ek is dood aan die binnenkant. Daarom kry ons die ongelooflike evangelisatie illustrasie, nie, waar mense sal sê, mense is besig om te verdrink in die see, en hulle spartel, en ons moet net, wanneer die boot van die kerk voorbij kom, maar gooi ons vir hulle levensboeie uit, en al wat hulle moet doen is die boeie gryp, en dan trek ons hulle in die boot in, en dan is hulle gered. Maar as ons die Bybel ernstig opneem, waar is jy, besig om te spartel? Of lê jy eindelijk klaar op die seebodem? Jy lê klaar op die seebodem, jy is besig om te spartel nie, jy is besig om te probeer kop bo water hou nie, die evangelie sê vir jou, jy is klaar, dood, jy lê onder op die seebodem en die Here kom haal jou daar uit. Dit is waar hy jou kom haal. En dan geef jy 'n nuwe lewe. En dit is wat ons hierdie Pinksterreeks gevier het. Dat ons sê die uitstorting van die Heilige Gees gaan primair daaroor dat daar 'n nuwe lewe in my en jou hart kom, dat daar 'n nuwe identiteit in my gebore word en nou haat ek die sonde. Nou haat ek sonde in myself, voordat ek nog na ander mense toe gaan, my natuur wil nie sonde doen nie, my natuur wil nie die Here teleerstel nie, ek wil graag die Here verheerlik in wat ek doen, en die onderliggende wortel daarachter is twee goed, een is dankbaarheid,
En twee is oorweldigende liefde. Ek is lief vir die Here. Want ek weet, dit was my realiteit. En ek weet die Here die volste reg om my daar te gelos het. Die groot vraag wat ek en jy vir onself moet afvra, en wat die artikels in die Bybel vir my en vir jou leer, is as twee mense langs mekaar staan en die Here gee vir een genade, en hy verlos die een en hy gee vir die ander niks, en hou hulle hardkoppig, het hy nie 'n onreg aan enigiemand gedoen nie, maar nie een van die twee verdien die genade nie. Nie een van die twee kan aanspraak maak op die genade nie, want al twee is skuldig, so die Here het niemand verontreg nie. En as ons nie dit kan snap nie, as ons nie dit in onsself wil erken nie, dan is die evangelie nog nie vir ons so groot werklikheid, soos wat ek graag sal wil hê dit moet wees in julle lewe. Die evangelie is soveel meer kosbaar, as wat ons het soms uitmaak om te wees. Want dit is waar ons vandaan kom. So waar begin jy? En asseblief, julle, hier is goue beginsels, as jy teenoor mense wil getuig van Here Jesus Christus, en as jy wil evangeliseer, dan is dit waar jy begin, is om vir mense te verduidelik, hoe verlore hulle werklik is. Dis waar ons begin. Anders verstaan hulle nie Jesus nie, anders verstaan ons nie hoekom Jesus gekom het vir my en vir jou nie. Maar hierdie is hoekom. So dan gaan ons terug, waar ek vir julle die vraag vraag, deel ons Jesus se hartklop. Want hoor wat sê in vers 36, Matteus 9, toe hy die menigte sien, het hy hulle innig jammer gekry. Nou hierdie woordjie is 'n ongelooflike Griekse woord, en jy kry dit in Johannes ook, bijvoorbeeld, waar hy kyk na hierdie jode wat voor hom staan toe Martha en Maria se broer oorlede is, en net voor hy vir Lazarus uit die dood het gaan opwek, is dit so interessant in Johannes 11, waar hy sê, hy het na hierdie mense gekyk en sy hart was stikkend. Sy gemoed het vol geskiet, sê die Afrikaanse vertaling, vir dit wat hy aanskou. Selfe woord. Maar as jy dit letterlik gaan vertaal, dan sê dit jy word beweeg in jou binneste, in jou darms, want jou darms knoop, soos wat jou hart breek vir dit wat jy aanskou. So die Here is baie diep geraak deur hierdie mense wat voor hom staan. En hoekom? Wat dryf hom? Want hy sê hulle is moeg en hulle is hulpeloos, soos skape wat nie 'n wagter het. Dit is ons vertrekpunt. Nou, baie van ons het al tot bekering gekom, baie van ons lewe in 'n verhouding met Here Jesus Christus, maar baie van ons het nog nie hierdie leerstelling regtig onder die knie gehad nie. En hierdie is hoekom dit so belangrik is, want dit is hoe die Here na my en jou gekyk het. En hy het my en jou innig jammer gekry. Want ek en jy was ook moeg en hopeloos, soos 'n skaap wat nie 'n wagter het. En hy het my kom haal. As ons hierdie in konteks bring, byvoorbeeld met Lukas, waar Lukas praat oor die verlore skaap, dan begin jy nou al die prentjie sien, nee. Dat ek en jy is die een wat weggehardloop het. Ek en jy is die een wat hy innig jammer gekry het, vir wie sy darms knoop, want hy wil jou so graag help. Hy wil so graag uitreik na jou toe, hy wil so graag hê, jy en hy moet versoen wees. Dit is die Here se hart. Nou my vraag vanmôre aan u is ek en jy op dieselfde plek? Ek het verlede Sondag vir julle gesê, en het was so wonderlik om die nagmaaltafel om die kerk so vol te sien en so aan, en het is my so wonderlik dat ons gemeente groei, en dat ons erediensbywoning groei, en dat ons lidmaatskap groei, en al die dinge, en daar is soveel seën wat in ons gemeente gebeur. Maar ek wil vanmôre by julle kom pleit, en vir julle vra, is evangelisasie, is ons getuienis teenoor ons medemens, vir ons 'n hoë prioriteit in ons gemeente? Want ek het vir julle die vraag gestel verlede Sondag, is julle nie ook al moeg om in 'n leekerkgebou te sit nie? Denk julle nie 'n predikant as hy uitkom en hy sien, hy kyk oor die kerkbanke en hy sien die kerk is nie vol nie, dat het vir ons sleg is nie. Dit is, ek raak verskriklik teleurgesteld en bedroef. Want hoekom is dit so? En ek wil by julle kom pleit vanmôre om vir jou te vra, kry ons die wêreld om ons innig jammer, omdat hulle nie met God versoen is. Kry ons ons medemens innig jammer, omdat hulle nog moeg en hopeloos is, omdat hulle nog nie die evangelie ontvang het nie. Of is ek eintlik nie veel gepla oor my buurman of buurvrou, of my medewerkers of kollegas, of die mense rondom my nie, dat ek nie nodig het om met hulle te praat oor Jesus nie, want dit is 'n persoonlike ding, en is 'n saak tussen hulle en die Here. Ek wil by julle kom pleit vanmôre, dat ons hartklop sal hê, wat gelyk is aan dit wat Jesus het, wanneer hy na mense kyk, en sê, ons kry hulle ook innig jammer. Ons wil ook hê, hulle moet nuwe lewe ontvang, ons wil ook hê, hulle moet met God versoen word, en daarom praat ek met jou daaroor. Maar ek begin nie om jou met die Bybel oor die kop te slaan, en so aan nie, want onthou, die Bybel is nie net wendige boek van gesag in daai mense se lewens nie.
So jou roeping, en hierdie is baie belangrik, jou roeping is nie om mense te oortuig nie. Want die oes behoort nie aan jou nie. Hierdie is net so 'n belangrike beginsel, en dit is waarmee ek vanavond, of vanmorgen wil afsluit, is die oes behoort nie aan ons nie. Dit is nie ons wat moet gaan, of wat die oes bewerk het, en wat die oes voorbereid het, en so aan nie. God doen dit. Dit is hoekom ons die begin so mooi moet verstaan. En hy is die een wat mense het, ons verlede sonder gesê het, by die gemeente bijvoeg. Nie die predikant, of lidmate, of so en so nie. God doen dit, maar ek en jy moet besef, ons is die instrumente wat die Here gebruik, om mense hier naartoe te bring. Want ek wil eerlijk vir jy vraag, is dit vir ons goed genoeg? Is ons tevrede met die feit dat wanneer meeste van die NG Kerkse groei plaasvind, is dit maar net mense wat van 'n ander denominasie af na ons toe kom? Mense wat van die hervormers of die AGS of van 'n ander gemeente af na ons toe kom. In ons context is dit daarom nie so nie. En ek sê nie dat dit is verkeerd of so nie, ek is dankbaar vir alle mense wat hier wil thuis voel, en wat inkoop in ons waardes, en inkoop in ons theologie, en wat ons vir mekaar sê sondag na sondag. Maar ek wil graag hê, dat die groterheid van ons groei moet mense wees wat nie die Here ken nie. Dit moet mense wees wat tot bekering kom. Want ek vraag eerlik vanmorgen vir julle, is dit iets wat ons nog vier? Is dit iets wat ons drijf? Dat ons wil hê, mense moet die Here ontmoet. En ons wil hê, mense met die voorkom staan, hulle hê belydenis van geloof af, en ons vier dit. Want ons is so dankbaar saam met jou, want jy was moeg en hopeloos, en ons het jou lewe gegee. Ons het vir jou hoop gebring. En daai hoop lewe nou in jou hart, want God skenk dit aan jou. Ek en jy weet nie wie die uitverkorenes is nie, broer en sister. Ons is net geroep om te gaan getuig teen oor die wêreld, en vir die wêreld te gaan vertel wat Jesus vir hulle gedoen het. En as mense tot bekering kom, prys ons die Here daarvoor. Maar het voel vir my, ons het in ons doppies ingeklim, na die hele geskiedenis van die NG Kerk, en dinge wat ons in die verlede verkeerd gedoen het, dat ek toch net nie iemand wil konfronteer, of iemand wil afstoot, of enige sekere type goed, en daarom praat ek nie meer met jou oor Jesus nie. Maar kom ons wees eerlik, daar is nie meer sosiale druk, soos al was dalk vroeër jare, om in die kerk te wees nie. My ouma hulle, en toe ek in die gemeente hier gekom het, en so aan het baie, is al baie van julle ouer lidmate, wat die stories sal vertel, oor 'n paar jaar terug, moes ons stoele ingedra het in die kerkgebouw in, want het was nie genoeg plek vir almal. Maar ek wil hê met die context verstaan, daai tyd, as jy aansoek gedoen het vir werk, moes jy getuieskrif van die predikant af gekry het. En waar jy ek ingeskakel het, en waar jy aanbid het, het baie keer invloed gehad, oor of jy daai werk sou gekry het of nie. Met andere woorde, was baie sosiale druk. My ouma het altyd vir my gesê, 'n goeie Afrikaner is 'n Christen. So jy kan nie 'n goeie Afrikaner wees, as jy nie 'n kerkgaande gelowige is nie. En daarom was die kerk volgepak. Maar my vraag is, was daai kerk, wat volgepak is, vol gelowiges, wat 'n opregte verhouding met die Here Jesus Christus het? Of was het volgepak met mense, wat die sosiale druk ervaar het, en daarom het hulle maar gekom? Waar nou? Nou is daar nie sosiale druk nie, inteendeel is sosiale druk om eindelijk te leef soos die wêreld, en te doen soos wat die wêreld wil hê moet doen, en te klink soos die wêreld, te lyk soos die wêreld, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. En as jy 'n Christen is, dan word jy 'n randfiguur. En daarom, wanneer die kerk nou vol word, broer en sister, glo ek in my harte van harte, dat het volgemaak word deur mense wat opreg die Here wil dien, en opreg 'n verhouding met die Here wil hê. Want ons besef waar ons vandaan kom. En met die Here se genade was al erediensde hier in die tyd wat ek saam met julle as gemeente beweeg en my vrou saam met julle beweeg is, wat ons stoele ingedra het. My bevestiging is 'n voorbeeld daarvan. En ons was so 'n emosionele dag, want ek het daai dag vir die Here gevra asseblief, en ek bid dit nog steeds, gee my net die voorreg om een keer vir 'n vol kerkgebou te preek. En my daai bevestiging sondag toe kom die diakens in en sê julle met 'n paar stoele kom al, man is vol. En ek wil vir julle kom pleit, hoekom is dit nie iets wat ons dryf nie? Kom dryf dit ons nie, hoekom wil ons dit nie weer hê nie? Hoekom wil ons dit nie elke sondag hê? Is die verwagting dat net ek dit moet doen? Is die verwagting dat net die predikant evangeliseer teenoor mense, maar jy as lidmaat doen nie dit nie? Is dit jou verwagting dat net die predikant die kerk vol maak, al dan nie? Nou, ek sê nie, ek het nie 'n rol om te speel of 'n verantwoordelikheid daarin nie, maar my werk, soos ek dit verstaan, is om julle toe te rus om te gaan en te gaan getuig. En wat is ons dryfkrag? Wat is ons hartklop? Is dat ons mense innig jammer kry? Want hulle weet nie. Want hulle weet nie hoe vervullend dit is om 'n verhouding met die Here te staan nie. Daarom vraag ek vanmôre my laaste vraag. En dit is, wat is jou antwoord? Wat is jou antwoord? Ek lees laastens vir julle weer Matteus 28 vers 19 tot 20. En ek wou nie hierdie preek nie, want almal ken dit. Dit is so 'n klisjé en dit is al so baie gepreek en so aan. Maar dit is die hart van die kerk.
gaan dan waantoe? Al die nasies. Al die nasies. Ons gaan naar al die nasies toe en ons doen wat? Ons maak mense die Here se disippels. Ons doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees en ons leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En dan die belofte, die wonderlijke belofte, jy doen dit nie alleen nie. Die Here beloof, ek is by julle al die dae tot die volleinding van die wereld. Met ander woorde, die Here sê nie gaan en ek los julle nie. Hy sê nie gaan en julle ek gooi julle eintlik net vir die wolwe nie. Hy sê gaan en gaan maak die wêreld my disippels. Gaan getuig teenoor die uitverkorenes die evangelie en hulle sal daarop reageer. Want die oes behoort aan my. Dit is my kinders. En hy doen dit om Christus ontwil. Kom hulle tot bekering. Kom jy tot bekering? En het is daai dankbaarheid wat my drijf, om dan te sê, ek gaan na al die nasies toe. En dit beteken nie, ons moet ver gaan nie, broer en sister. Dit beteken in die vallei in, beweeg ons as 'n gemeente, en ons gaan getuig teenoor mense van die Here Jesus Christus. Dit beteken, ek gaan in my gesin in, en by my gesin om die tafel, eetkamerstafel, en in die aand, langs die bed, kniel ons saam, en ons bid saam tot eer van die Here. Ons getuig teenoor mekaar, wat se verhouding ek met hom het. Ons bou mekaar op, ons inspireer mekaar. Want ons is dankbaar. Want ons is nie meer dood as gevolg van ons oortredings nie. Ons is nou dood vir die sonde. Maar ons lewe vir God. Jy lewe vir God. En dan word daai status wat ons in die begin van gepraat het, is nie meer jy nie. Dit is nie meer jou identiteitsmerker nie. Jy is nie maar net 'n sondaar mens nie. Nee. Jy is een wat lewe tot eer van die Here. Jy is lewend gemaak in Christus. Jy is aangeneem en deel van die huisgesin van God. Jy triomfeer saam met Christus. Jy is uit die doodheid uitgehaal en jy is nuwe lewe gegee. Jy is nie maar net 'n sondaar mens nie. Jy is 'n oorwinnaar. Jy is 'n kind van God. Leef dit. Koester dit. Waardeer dit. En maak dit jou identiteit. Want as ons vir mekaar sê, ek is maar net 'n sondaar mens, dan los ons vir onsself 'n agterdeurtjie oop om eintlik die sonde te regverdig. En te sê, man, ek is maar net 'n sondaar mens. Dis wie ek is. Nee, dis nie wie jy is. Jy's 'n gelowige. Dis nie gemaak, maar jy word versoek. En binne jou eie vermoëns en in jou eie magte kan jy nie noodwendig nee sê vir die versoeking nie, maar saam met die Here kan jy nee sê. Saam met die Here kan jy sê ek kies iets anders. Want jy is dood vir die sonde. Asseblief, julle kan ons dit gaan leef in hierdie week wat kom. En mag dit 'n karaktereienskap wees van ons gemeente, dat die hartklop van elke gelowige is om te gaan en te gaan sê, ons wil graag vir jou vertel van Here Jesus Christus. Wat jy daarmee doen, dis jou besluit. So ek wil afsluit, hier vir julle storie te vertel, toe ek in Australië laas by my tannie gaan kuier het, was dit vir troue. Nou wat interessant is, is my werk is van so 'n aard, dat as iemand my vra wat doen ek, en ek antwoord hulle, dan is daar dadelik 'n gesprek oor hulle ervaring in kerk, en wat hulle doen, en hoekom hulle nie meer deel is van die kerk in Australië nie. En wat so kosbaar was, is ek is toe by die troue, en almal daar vertel nou vir my hulle geskiedenis, en hoe hulle seer gekry het in die kerk, en hoe mense hulle te nagekom het in die kerk, ensovoorts, ensovoorts. En op die einde van die dag is daar een ou wat na my toe kom, en hy sê vir my, my ma het onlangs tot bekering gekom, en sy is nou een van die fanatiese gelowiges, wat die Bybel net heeltyd bestudeer, en heeltyd lees, en sy vertel net heeltyd vir jou van wie die Here is, en so aan, en dit is iets wat hom laat dink, want hy sê ook deur die wonderlike woorde, my ma lyk soveel gelukkiger, my ma lyk vol, my ma lyk asof sy straal, en ek het toe net vir hom gesê, jy skuld dit aan jouself, om die waarheidstellings wat die Bybel maak, te gaan navors, want dit is die grootste besluit wat jy ooit in die lewe sal maak, is of jy Jesus Christus vertrou of nie. Maar jy kan hom nie net een kant toe skuif om te sê hy het nog nooit bestaan nie, jy kan hom nie net een kant toe skuif en sê dat daar nie so iemand was in hierdie wêreld nie, want hy het geleef, niemand bestry daai punt nie. Die vraag is net, wie was hy? En jy is dit in jouself verskuldig om dit te gaan navors. En ek glo dat die Here deur jou navorsing jou tot bekering sal bring, as dit sy wil is. En hy het vir my gesê hy het nog nooit in sy lewe so daaraan gedink nie. En daarom wil ek vir julle kom pleit. Ek meen, ek het nie gegaan met die ingesteldheid dat ek mense gaan bekeer by die troue of dat ek nou gaan evangelisasie werk doen nie. Maar baie keer kom dit net uit in 'n gesprek en dan is daar 'n geleentheid vir jou om in te bou in iemand se lewe in. En my vraag vanmôre aan julle as gemeente is, wat doen ons in sulke geleenthede? Skram ons weg daarvan af? Verander dalk die onderwerp? Wil nie regtig engage met iemand nie? Of spreek ons in hulle lewe in? Maar jy is nie geroep om te oortuig nie.
Net om te vertel, dit is wat Jesus gedoen het. Kom ons bid saam. Vader, ons wil graag vanmorgen vir u kom vra dat u ons sal sensitief maak vir geleenthede waar ons kan vertel. Dat u ons sal sensitief maak vir geleenthede waar ons kan getuig teenoor mense wat u vir ons kom doen het. En dat ons sal begin, Here, by ons elkeen se realiteit en beginpunt, dat ons gevalle mense is. Wat beteken, Here, dat ons dood is. Maar dankie dat elkeen van ons wat vanmorgen hier sit en met opregte hart kan bely dat u ons verlosser en saligmaker is, dat u ons uit die doodheid kom haal het. Dat ons nou lewe tot eer van u naam. Dat ons triomfeer saam met u, dat ons kinders van God is en deel van die huisgesin van God is. Mag dit ons karakter wees, Here. Wanneer ons in die vallei beweeg en in ons werksplek beweeg, dat ons daar sal vertel. Dat ons daar sal getuig. In ons huisgesinne, Vader, wil ons graag vra dat u ons daar sal gebruik as u instrumente. Maar mag ons u hart deel, wanneer ons ook na mense kyk, en mag ons hulle innig jammer kry, met 'n opregte gevoel van jammerte, en 'n behoefte dat mense met u versoen sal wees. Mag dit wees, Here, wat ons dryf, want u het gesê, gaan dan na al die nasies toe, en maak die mense my disippels. En ons wil graag 'n gemeente wees, wat gehoorsaam is aan hierdie roeping, hierdie opdrag. Mag ons gaan in die gemeenskap in, Here, en mag ons mense u disippels maak. Dankie dat u ons beloof dat u by ons sal wees, tot die volleinding van die aarde. En dit kan baie dinge beteken, Here, dat ons, wanneer ons deur laagtepunte in ons lewe gaan, verlies ervaar, seer ervaar, trauma ervaar, is u steeds met ons. En ons loof u daarvoor. Here, mag elkeen van ons op 'n individuele vlak vanmôre sê, ons antwoord op die vraag is, ja, Here, ons sal gaan. Is reg, Here, ons sal gaan. Gebruik ons, Here, rus ons toe vir ons werk daar buite. Here, vergewe ons asseblief al ons oortredinge en help ons in ons strewe om te lewe soos U graag wil hê ons moet. Ons bid dit nie omdat ons het verdien of ooit sal kan nie, maar in die mooiste naam wat ons ken, die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen.